Welkom bij Tannie Engela se Diertjie Storieland. Vandag se storie is die botsende buffel. Kom ons hoor wat het hy gedoen. Botsende buffel hou daarvan om teen goed te stamp. Hy het ijslike horings met een groot horingbasis in die middel, net reg om mee te stamp. Buffel het teen enige iets en teen alles gestamp. Hy het diere gestamp, hy het bome gestamp en partij keer het hy self rotse gestamp. Kijk eens botsende buffel. Kan jy sien hoe groot is hy horings? Hy het ook een groot horings wat hy alles mee stamp. Terwijl al die andere buffels bezig was om saam te wei, het botsende buffel iewers op sy eie bezig om te soek na goed wat hy kon stamp. Hy het vir een noster gestamp, wat bezig was om te knibbel aan die heerlijke blare van een mosterboom. Renoster het geskreeu, "Gaan weg, soek jy moeilijkheid!" Kyk vir botsende buffel, hoe stamp hy vir Renoster terwijl hy eet. Ai, ai, ai! Hy het vir olifant gestamp, wat bezig was om te leen teen een peperboom, terwijl hy uilkie geknip het. Stamp, stamp! Olifant het geskreeu, "Hou op om dit te doen, soek jy moeilijkheid!" Buffel het net gelag. Kyk hoe staan olifant ewe rustig by die boom en hier stamp botsende buffel vir hom. Ai, ai, ai. Toe hy een krimmetartboom, baie hard gestamp. Nog af, hy was vas aan die slop, hoog in die boom. Hy het van haar, sy het van haar tak afgeval en afgerol deur die blare. En dan gaan al die gestamper aan jou in groot moeilikheid laat beland en dan gaan jy baie jammer wees, het sy vaak gekla. Buffel het weggeloop om nog goed te gaan soek wat hy kon stamp. Kyk, hier stamp hy vir arme nagapie uit die boom uit, arme ding. Dit het begin reën en botsende buffel het gaan skuil onder een kiepersolboom langs een groot grot in die rotse. Groot zebra en klein zebra het verby geloop. Hy was op die punt om hulle te stamp, toe hy groot zebra die volgende oor sê, "Jy moet nooit naby aan daardie grot kom nie, daar is net moeilikheid daarbinne." Toe groot zebra vir buffel sien, het sy hard gepraat en die volgende gesê, "Natuurlijk, as jy wel moeilikheid soek, is dit precies waar jy dit sal vind." Hier loop groot zebra en klein zebra verby die buffel. Buffel het opgespring. Hy het al vir so lang moeilikheid gesoek en nou het hy dit uiteindelik gevind. Hy was seker dit gaan pret wees om te stamp teen iets. Buffel het hom opgepof, sy ijslike horings geskud, stofwolke opgeskop, met sy hoewe en in die grot ingestorm, terwijl hy hard gebulk het. Kyk, daar hardloop botsende buffel op soek na moeilikheid. Dit was pikdonker in die grot. Hy het tot stilstand geglyd en om hom rond gekyk. Eers kon hy niks sien nie. Toe sy oog aan die donker gewoond word, het hy twee oog gesien. Hy het probeer om hulle te stamp met sy horings, maar hy kon nie. Toe het hy nog twee oog gesien, en nog twee, en nog twee, en nog twee, en een harde gehoor. Kyk wat kry hy in die grot, kyk al die oogies. Skielik het Buffel gevoel hoe dat hy dier een klomp vlamskat tanden gebyt word. Hy het sy hoewe gebyt, hy het sy enkels gebyt en aan sy knie gekou. Toe kou hy aan sy staart en daarna kou hy aan sy neus. Dit was seer! Kyk net daar, kyk hoe botsende buffel hoe kou hy aan hom. Denk jy dit was eindig gewees? Ek dink so. Botsende buffel het gestamp en gestamp, maar alles verniet. Hy het omgedraaid uit die grot gehardloop, terwijl hy dier een trop kwaai plaffende wilde honde gejaag is. Hy het gehardloop en toe nog verder gehardloop.
Kijk hoe harde by weg. Oeh, ei die grot het. Kijk nie daar wille die honde. Jylle sou net so bang gewees het, nee. Oeh, lyk my jy het uiteindelik moeilikheid opgetel, het Renoster gesê, toe Buffel voorbij die mosterdboom gestorm het. Die wilde het om dit om gejaag en gejaag en hy het nog verder gehardloop. Oeh, lyk my jy het uiteindelik moeilikheid opgetel, het Olifant gesê, net toe Buffel voorbij die peerboom gestorm het. Oho, kyk net daar, harde my voorbij Renoster en voorbij oom Olifant. Toe hy heeltemal verdwaal en uitgeput was, het botsende buffel achter een groot krimme taartboot weggekryp, waar die wilde honde hom nie kon opspoor nie. Toe stamp hy teen die boom, net vir so'n boekie pret. Hou op om dit te doen, het nagapie vaak geskree vanuit die hoogste takke. So het die wilde honde vir buffel gesien en het hom weer van vooraf begin jaag. Hy, hierdie buffel hou hom aan moeilikheid soek, nee. Kyk, daar is vir nagapie en kyk die stampe alweer. Hy hou aan moeilikheid soek. Uiteindelik het buffel besluit om weg te kruip in 'n groot bos. Hy het so stil as moontlik gebly en teen niks gestamp nie. Toe die wilde honde verby hardloop, het hy hulle glad nie vir buffel gesien nie, omdat hy so goed weggesteek was. Buffel was skielik nie meer lus om goed te stamp nie. Stil gestaan in die bos vir 'n baie lang tyd. Kyk, hier's botsende buffel in die bos en daar hardloop hulle verby hom. Hy het goed weggekruip, nê? Selfs vandag nog staan hy bewegingloos tussen die bosse en in die skaduwees, waar hy weet dat niemand hom sal raak sien nie, omdat hy so goed wegkruip. En botsende buffel soek nie meer moeilikheid nie. Maar, as buffel dink dat jy moeilikheid na hom te bring, sal hy van nêrens af op jou afgestorm kom. En stamp, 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 soos jy nie sal glo nie. Dit was 'n oulike storie nie, maatjies? So wat het ons geleer? Dit is nooit goed om moeilikheid te soek met ander mense nie. Oké, nou vandagse aktiwiteit wat Annie vir julle gaan wys, is hoe om julle skouertjie sterker te maak. So wat Tannie wil jylle moet doen? Jylle moet vir Tannie 'n paar geldjies kry. Jy hou jou armpie reg op met jou armpie mooi gebuig en jy maak 'n toring. En dan kyk jy en jou boeties en sissies of jy hou kompetisie teen mama en papa om te kyk wie kan die vinnigste 'n toring maak. En dan haal jy hulle weer een vir een af. So mamas, deur dit te doen, oefen jy somme jou kinders se skouerspiere en handspiere wat baie belangrik is vir skryf, en dan kan julle die ander kant toe dit ook doen. Okay maatjies, julle moet lekker oefen by die huis en mooi vir mama luister. Dankie dat julle saam geluister het. Sien julle weer volgende keer. Tata. Dankie dat julle saam geluister het maatjies. Ek seker julle het ons storie geniet. Mamas, subscribe asseblief op ons YouTube channel en like en share ons Facebookblad. As jy kind sukkel om te lees, bied ons ook 1-tot-1 online leessessies tydens die lockdown en ons kan ook 'n Zoom sessie reël vir jou en jou maatjies in die klas, dat julle weer mekaar se gesiggies kan sien, lekker saam kan lees en dan kyk ons wie kan onthou. Lekker dag, totsiens.